Goeiemôre vriende. Baie hartlik welkom vanmôre hier by ons Goeie Vrydagdiens. Dis 'n baie spesiale geleentheid en ek wil hê dat julle wat ingeskakel is vanmôre saam met ons, saam met julle gesinne, net 'n oomblik sal stil word en luister na die teks soos wat ons dit gaan voorlees uit Johannes 18 van Jesus se lydingspad wat hy gestap het en sy kruisiging. Johannes 18 vanaf vers 15. Simon Petrus en 'n ander disipel het Jesus gevolg. Daardie disipel was aan die hoofpriester bekend en hy het saam met Jesus by die hoofpriester se voorhof ingegaan. Petrus het egter buite by die deur bly staan. Toe het die ander disipel, die een wat aan die hoofpriester bekend was, uitgestap en met die deurwag gaan praat en Petrus na binne gebring. Die diensmeisie wat die deurwag was, sê toe vir Petrus: "Is jy nie ook een van hierdie man se disippels nie?" Hy antwoord: "Ek is nie." Die slawe en die tempelwagte het hulle gestaan en warm maak by 'n koolvuur wat hulle gemaak het omdat dit koud was. Ook Petrus het hom daar by hulle gestaan en warm maak. Die hoëpriester het Jesus toe ondervra oor sy disippels en sy leering. Jesus antwoord hom toe: "Ek het openlik met die wêreld gepraat. Ek het altyd in die sinagoge en op die tempelterrein waar al die Jode saamkom onderrig gegee en ek het niks in die geheim gesê nie. Waarom ondervra u my? Ondervra hulle wat gehoor het wat ek vir hulle gesê het. Hulle weet wat ek gesê het." Toe Jesus dit sê, het een van die tempelwagte wat daar naby gestaan het, hom 'n klap gegee en gesê: "Antwoord jy die hoëpriester so?" Jesus het hom geantwoord: "As ek iets verkeerd gesê het, bring dan getuienis dat dit verkeerd is, maar as ek reg is, waarom slaan jy my?" Annas het hom toe geboeid na die hoëpriester Kajafas weggestuur. Simon Petrus het hom nog daar staan en warm maak. Hulle sê toe vir hom: "Is jy nie ook een van sy disippels nie?" Petrus het dit ontken en gesê: "Ek is nie." Een van die hoëpriesters se slawe, 'n familielid van die een wie se oor Petrus afgekap het, het gesê: "Ek het jou mos in die tuin by hom gesien, nou nie." Petrus het dit weer ontken en onmiddellik het hy aangekraai. Van Kajafas af het hulle Jesus na die pretorium toe geneem. Die pretorium was die amtswoning van die goewerneur. Dit was vroegoggend. Hulle het nie self die pretorium binne gegaan nie sodat hulle nie onrein sou word nie, maar die pasga sou kon eet. Pilatus het uitgegaan na hulle toe en gevra: "Watter aanklag lê julle teen hierdie man?" Hulle het hom geantwoord: "As hy nie 'n kwaaddoener was nie, sou ons hom nie aan u uitgelewer het nie." Pilatus sê toe vir hulle: "Vat julle hom en oordeel hom volgens julle wet." Die Jode sê vir hom: "Ons word nie toegelaat om iemand om die lewe te bring nie, sodat die woorde wat Jesus gesê het om aan te toon watter dood hy sou sterf, vervul sou word." Pilatus het toe weer 'n keer die pretorium binne gegaan en Jesus geroep en hom gevra: "Is jy die koning van die Jode?" Jesus antwoord: "Sê u dit uit u eie of het ander mense dit aan u van my vertel?" Pilatus antwoord toe: "Is ek miskien 'n Jood? Dit is jou volk en leierpriesters wat jou aan my uitgelewer het. Wat het jy gedoen?" Jesus het geantwoord: "My koningskap is nie van hierdie wêreld nie. As my koningskap van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het sodat ek nie aan die Jode uitgelewer word nie. Maar nou is my koningskap nie van hierdie wêreld nie." "Is jy dan tog 'n koning?" het Pilatus gevra. Jesus antwoord hom: "U sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld gekom om oor die waarheid te getuig. Elkeen wie se bestaan in die waarheid gegrond is, luister na my stem." Pilatus sê toe vir hom: "Wat is waarheid?" Nadat hy dit gesê het, het hy weer na die Jode uitgegaan en vir hulle gesê: "Ek vind geen skuld in hom nie. Maar dit is by julle gebruiklik dat ek vir julle een persoon vrylaat gedurende die Pasga. Wil julle hê dat ek vir julle die koning van die Jode vrylaat?" Hulle het toe weer geskreeu: "Beslis nie vir hom nie, maar vir Barabbas." Barabbas was 'n misdadiger. Toe het Pilatus Jesus geneem en hom laat gesel.
Die soldate het 'n kroon van doringtakkies gevleg en dit op sy kop gesit. Hulle het ook 'n purperrooi mantel vir hom omgehang en na hom gegaan en gesê, "Gegroet, koning van die Jode," en hulle het hom herhaaldelik geklap. Pilatus het weer buite toe gegaan en vir hulle gesê, "Kyk, ek bring hom vir julle na buite, sodat julle kan weet dat ek geen skuld in hom vind nie." Jesus het uitgegaan na buite met die doringkroon op sy kop en met die purperrooi mantel om. Pilatus sê toe vir hulle, "Kyk, daar is die mens." Toe die leierpriesters en die tempelwagte hom sien, het hulle geskreeu, "Kruisig! Kruisig!" Pilatus het vir hulle gesê, "Vat julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie." Die Jode antwoord hom toe, "Ons het 'n wet, en volgens die wet moet hy sterf, omdat hy homself seun van God gemaak het." Toe Pilatus hierdie woorde hoor, het hy nog meer beangs geword. Hy het die pretorium weer binne gegaan en vir Jesus gesê, "Van waar is jy?" Jesus het hom egter nie 'n antwoord gegee nie. Pilatus sê toe vir hom, "Praat jy nie met my nie? Weet jy nie dat ek volmag het om jou vry te laat, maar ook volmag om jou te laat kruisig nie?" Jesus het hom geantwoord, "U sou geen volmag oor my gehad het, as dit nie van bo aan u gegee is nie. Daarom is hy wat my aan u oorgelewer het aan 'n groter sonde skuldig." Van die oomblik af het Pilatus aanhoudend probeer om hom vry te laat, maar die Jode het geskreeu, "As u hierdie man vry laat, is u nie 'n vriend van die keiser nie. Elkeen wat homself koning maak, verset hom teen die keiser." Toe Pilatus hierdie woorde hoor, het hy Jesus na buite gebring en op die regterstoel gaan sit, op die plek wat klip plaveisel genoem word, in Hebreeus Gabbata. Dit was die voorbereidingsdag vir die Pasga, ongeveer die 6de uur. Toe sê Pilatus vir die Jode, "Kyk, daar is julle koning." Hulle het egter geskreeu, "Vat weg, vat weg, kruisig hom." Pilatus sê vir hulle, "Moet ek julle koning kruisig?" Die leierpriesters het geantwoord, "Ons het nie 'n koning nie, slegs die keiser." Toe lewer hy hom aan hulle uit om gekruisig te word, en hulle het Jesus weggelei. Jesus het self die kruis gedra en het uitgegaan na die sogenaamde kopbeenplek, in Hebreeus Golgotha genoem. Daar het hulle hom gekruisig, en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n kennisgewing laat skryf en dit aan die kruis vasgeheg. Daarop het geskryf gestaan, "Jesus die Nasarene, die koning van die Jode." Baie van die Jode het hierdie kennisgewing gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad geleë was. Dit was geskryf in Hebreeus, Latyn en Grieks. Die leierpriesters van die Jode sê toe vir Pilatus, "Moenie skryf die koning van die Jode nie, maar dat hierdie man gesê het, ek is koning van die Jode." Pilatus het geantwoord, "Wat ek geskryf het, het ek geskryf." Toe die soldate Jesus gekruisig het, het hulle sy klere geneem en het in 4 dele verdeel, vir elke soldaat 'n deel en so ook sy onderkleed. Maar die onderkleed was maatloos, van bo tot onder aan een geweef. Hulle sê toe vir mekaar, "Laat ons dit nie skeur nie, maar lood wie dit moet kry," sodat die skrif vervul sou word wat sê, "Hulle het my boerklere onder mekaar gedeel en oor my klere het hulle die lot gewerp." Dit is wat die soldate toe gedoen het. By die kruis van Jesus het sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas, en ook Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien, asof die disipel vir wie hy lief was, wat by haar staan, sê hy vir sy moeder, "Vrou, kyk, daar is u seun." Daarna sê hy vir die disipel, "Kyk, daar is jou moeder." En van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna het Jesus, omdat hy geweet het dat alles reeds volbring is, en sodat die skrif vervul sou word, gesê, "Ek is dors." Daar het 'n kruik vol suurwyn gestaan. Hulle sit toe 'n spons vol suurwyn op 'n marjoleintak en bring dit na sy mond. Toe Jesus die suurwyn geneem het, sê hy, "Dit is volbring."
en hy het sy kop vooroor gebuig en sy gees oorgegee. Tot sover. Familie, vrienden, Christus, kom ons bid saam. Heer ons God, wil ons gebed dat ons vanoggend op Paasvrydag U aanroep. Gees van die lewende God, kom laat groei ons geloof, kom versterk ons liefde en kom voed in ons die begeerte om aan U alleen gehoorsaam te wees. Vrienden, as jy luister op die radio of die internet, my naam is Dominee Jacque Botha, ek is hier van die Bredasdorp gemeente. Nogens een kort boodskap hier, het een beginpunt, en die beginpunt is op 26 februari 2020, toe ons met lijdenstijd begin het. Ons het in die aand saam Jesaja 58 gelees, en kruis van as op ons voorkop gekry om ons self voor te berei vir die lijdenstijd wat op lei na hierdie naweek toe en dan ook sondag van die opstanding. Op 26 februari 2020 was ons nog vry gewees. Jy kon nog uit jou huis uit gaan, jy kon werk, jy kon vir mense gaan kuier en nou is dit nie meer so nie. Nou weet ons wat is dit om te vas van vriende en familie, ons weet wat dit is om te vas van ons werk af en ons groot nood in die wereld. Mense sterf, mense is siek en die vraag is wat beteken die verhaal van Christus en kruisiging in so'n tyd van ons vandag. So ek doen een kort oordenking oor wat beteken dit om 'n disipel te wees die verhaal van Christus, die specifiek sy kruisiging, en wat vraag het vir ons in een dag, in een tyd waar al virus is, wat ons wereld vasthoud. Ek begin die story deur bietjie agtergrond te gee. Jy kan nie die kruisiging van Jesus verstaan, as jy nie die twee stories verstaan. Die eerste is die story van die Jode. Christus is gekruisig tyd van Pascha, wat in die Joodse kalender die belangrikste feest was. Het is nie net die tyd waar hulle die bevryding uit Egypte gevier het, maar die totale verlossing van die volk. In ons westerse kultuur sal ons sê dat Christus het my kom bevry, Christus het my kom red. Maar in die Joodse verstaan het hulle dit baie meer as 'n groepsredding beskou. Hierdie uittocht uit Egypte uit was een totale groepsidentiteit wat verander het. In Egypte was jou waarde letterlijk gekoppel aan hoeveel bakstene jy kon maak. In Egypte was jy slaaf gewees. Jy was in iemand anders besitting. In Egypte was nog nie vryheid nie. En toe kom red God sy volk. Hy kom maak sy volk syne en hy lei hulle in 'n nuwe story, waar hulle waardigheid gekoppel is nie aan hoeveel goed hulle produseer nie, maar aan die liefde wat God vir hulle het. Hulle word geroep om 'n nuwe volk te wees, om 'n voorbeeld te wees vir die wêreld, om God se koninkryk op hierdie aarde uit te leef. En elke jaar herdenk hulle hierdie bevryding deur die Pasgafees, waar die priester in die tempel ingaan en die sondebok gaan offer namens die volk se sonde. En die story is as volg: die Here het ons kom verlos uit Egypte, uit slawerny uit. En daarom uit dankbaarheid uit probeer ons om in sy story te leef, maar ons sukkel, ons is sondig. En daarom een keer jaar kom ons tot belydenis, weer eens tot inkeer. En dan herdenk ons God se verlossing reg van voor. Die tweede story is die story van die Romeine en die story van die kruis. Ons draad nou kruis is in ons nekke, ons draad op ons kruis speelkies as een teken van ons geloof.
maar in die tyd toe Jesus geleef het, was dit 'n griesame beeld gewees. Net so 'n paar stories oor die kruis, om ons te herinner oor wat dit regtig beteken het, in die evangelie van Johannes. 71 jaar voor Jesus geboorte, was daar binne die Romeinse Ryk en rebellie waar klomp slawe, Romeinse slawe, teen hulle meesters opgestaan het. En begin veg het vir hulle vryheid. Die rebellie is baie vinnig onderdruk, en 6000 van hierdie slawe is langs die Via Appia, die bekende pad in Rome, gekruisig. Vir 209 kilometer is daar elke 40 meter 'n slaaf gewees aan 'n kruis. In die jaar 4 na Christus, so toe Jesus net ten gebore is, was daar 'n rebellie met die Jode teen die Romeine wat in Israel die land ingeneem het. En die Romeinse soldate het 2000 van die rebelle in een dag gekruisig. 66 na Christus het die keizer Vespasian en sy seun Titus na nog 'n rebellie in Jerusalem. Mense reg rondom die stad Jerusalem gekruisig. As 'n nie net 'n straf, maar waarskuwing teen enige verder rebellie teen die Romeinse koninkryk. Daar was so baie mense gekruisig dat die historikus skryf dat die hele stad Jerusalem het uitgeruk gehardloop. Daar was nie nog genoeg hout om mense te kruisig nie. En die keizer wou op aan die stryd wil hout laat invoer van ander dele van sy koninkryk om mense te kruisig. So as jy dink aan hierdie kruisiging van Christus, dit is nie 'n dit is nie die handjie wat om jou nek hang. Jy daar het om die Jesus vir jou. Dit was regtig 'n griesame moord gewees waar mense in vrees uit afgeraai is om enige soort protesaksie te loods teen die heersers van die tyd. En dis in hierdie griesame realiteit waar Petrus sy storie ook in Johannes die Evangelie van ons weerspieël word. Petrus het die week begin met hoop. Vir die laaste 3 jaar volg hy vir Jesus, hy sien wonderwerke, mense word gesond. Jesus is sy beste vriend. En hy loop eendag op water. Wonderlike storie. Hy leer van die Here, van genade, van vrede en van vryheid, van genesing. En dan word Jesus gevange geneem en in 'n oomblik vergeet hy alles en hy kap die soldaat se oor af. Want hy is in Jesus se kant, hy beskerm sy lewe. Nie 24 uur later nie, verraai hy die Here by 'n koelvuur. En dit is vreemd hoe Petrus vasgevang is in hierdie twee wêrelde, die een van bevryding van Egipte, waar God sy mense kom verlos en kom haal en kom genees, en die kruisiging waar die Romeinse Ryk mense kom afraai om op te staan teen die koninkryk. En hier by 'n koelvuur verraai hy Jesus. Die Griekse woord is anthrakai, en hierdie woord word net twee keer in die Bybel gebruik. Hierdie koelvuur en die koelvuur twee hoofstukke later in die einde van Johannes waar hulle op die strand staan en Jesus aan hulle verskyn. En dan sê Jesus vir Petrus, laat my skape by. Tussen hierdie twee koelvuure is die lewe van 'n disipel, van verwerping en aanvaarding. En nou waar ons ons ek sal wil aanraai dat die tekstvers Jesus se kruisiging, die storie van Petrus, maar ook die virus wat ons aan vasgevang is, vir ons dieselfde vraag vra. En dit is die vraag van glo ons regtig hierdie storie het gebeur, dat Christus vir ons gekruisig is en dat hy heers oor die hemel. Glo ons dit regtig? En die antwoord is nie 'n ja of 'n nee nie.
Die antwoord is, ons is Petrus. Ons probeer met ons hele lewe lank Jesus volg. As het goed gaan met ons, dan vir ons, ons getuig maklik. Wat is ons gunsteling Bybelvers? Is Jeremia 9 van R vers 11. Wat het die Here vir ons gedagte? Nee, hy wil voorspoed vir ons sê. Wat is ons gunsteling vers? Is die 1 Korintiërs 13, God is liefde. Christenskap in die goeie tye raak hierdie. Dis amper soos 'n warm konversie wat op onsself toe draai. En dan, as daar so 'n virus is wat ons vernietig, wat duisende mense daar uit is, waarom hou ons nou vas? Waarvoor hoop jy nou, terwyl jy so sit? Hoop jy nie dat jy kan terug gaan werk toe en weer geld maak? Of hoop jy om by die kruis uit te kom, om te gaan kniel voor die Skepper van die hemel? Hoop jy dat ons so vinnig as moontlik na normaal toe terugkeer? Of hoop jy dat ons as mense so diep verander, dat die ongelykheid wat hierdie virus nou vir ons uitwys, ons sal verander om beter te maak? Hierdie teks is 'n ontsettende diep uitdaging vir ons, want dit vra vir ons, wat is die meriete van ons disipelskap? Want is een ding om te sê, Jesus woon in my hart, of ek het die verhouding met God. Dit is 'n heeltemal ander ding om in tye van krisis te vra, wat beteken dit vir my om Jesus te volg in die tyd? Hoe sou ek Jesus moes volg in Bredasdorp in Suid-Afrika as hy nou hier geleef het? Wat is die geneesing, die bevryding, die vryheid? Of het ek nog steeds 'n behoefte om beheer te hou oor my lewe, om beheer te hou oor my finansies, oor my werk? Is ek gemaklik net solang ons volgende week kan terug aan werk toe? Of wil ek in my huisgesin in die tyd die Here aanbid? En ek sluit af dalk met die uitnodiging na die nagmaaltafel toe. Jy het nou nêrens om te gaan. Jy het niks om te gaan doen nie. Meeste van ons wat by die huis sit, is nou al 2 weke onder lockdown en ons het genoeg tyd om by ons families te spandeer, maar ook as jy op hierdie week met jou kinders of jou vrou, dalk sien jy soveel uit om na die werk toe terug te keer. Maar hier is die regte vraag oor disipelskap. Hoeveel tyd het jy op die laaste week voor die voete van die Here spandeer? En indien jy meer tyd nou vind by die Here spandeer, het gaan dit regtig so anders nadat ons teruggegaan het na ons werk toe? Wat is die disipelskap wat jy wil uitleef in hierdie wêreld? Want hier is die ding, as jy 'n volgeling van Jesus is, dan sal jy hom volg tot by die kruis, soos wat Johannes het. Johannes was die enigste disipel wat oorgebly het. En hy kon deur die pyn en die lyding gaan om my opstaan uit te kom. En my uitdaging vir jou en jou gesin is, terwyl jy hier sit, om ook 'n bietjie bietjies nader te trek, ietsie om te drink, en om net een ding te doen. En dit is om tot belydenis te doen. Jy hoef nie groot planne te maak oor hoe baie jy gaan bid nie, hoe baie jy gaan Bybel lees, wat jy groot verandering wat in jou lewe maak, hoe baie geld in die kerk gaan gee, baie tyd jy in jou naaste gaan spandeer. Vergeet van almal goed. Dalk moet jy net van die mense wat jy nou net daar sit op belydenis om te sê, ek sukkel hiermee, ek het al vergifnis nodig, en ek wil vir julle sê wat van my in die huis sit, ek is dankbaar vir al die seën. Dit is 'n uitnodiging om nie jouself in die middel van jou lewe te sit nie, maar God. Om broos te wees, om tot belydenis te kom van dit waarmee jy sukkel, en om
mense wat langs jou in die huis leef te vra om uit te gaan te help met dit. So ek wil jou uitnooi na net na 1 of 2 dinge. Een is, ons gaan nou die nagmaal instel en as jy die brood uitdeel, deel dit uit met 'n belydenis. Ek is Jaco en ek sukkel met geld. Ek sukkel om genoeg te hê. En ek wil graag hê dat julle my help met dit. En wat ek vir julle, my huisgesin of my vriende of my familie wil sê is, ek is dankbaar vir hoe julle my ondersteun. En dan wanneer alles terug na normaal is, dan hoop ons dat hierdie soort belydenisse nie net 'n manshof is nie, maar dit het 'n diep gegronde identiteit op ons kan eerlik wees met die soort disippels wat ons in die wêreld wees. Ons die tyd waar ons Jesus navolg kan bely, maar ook die tyd waar ons Jesus verraai kan bely. En vra dat mense ons genadig sal wees. So ek gaan afbeweeg na die nagmaaltafel toe. Dalk is hierdie na die tyd waar jy en jou familie een paar broodjies kan in mekaar kry en 'n koeldronk of as julle wyn in die huis het. En dan terwyl jy die nagmaal gebruik met jou familie, wil ek ook vra dat die kindertjies die brood uitdeel. En dan as jy as ouer net die brood vat en die volgende woorde herhaal en sê, die Here het ons geneem, die laaste avondmaal, toe die Here die brood neem, het hy ons ook geneem. Ons behoort aan onsself en ons behoort aan hom. Ons behoort nie aan die dieres, ons behoort nie aan ons perde nie. Ons behoort net aan hom. En nadat Jesus die brood geneem het, het hy dit geseën. En hy het ons geseën met sy liefde. En daarna het hy dit gebreek. En ons is ook gebreek. Soos Petrus verraai ons op Jesus. Soos Petrus kan ons dalk nie altyd die kruis in die gesig staan nie. Soos Petrus verloor ons dalk sig op wat Jesus vir ons geleer het. En soos Petrus het ons ook deur stil Saterdag gaan, môre vra wat is dit wat gebeur het met ons nou? Maar ons is nie net gebreek, ons is uitgedeel. Christus het die brood uitgedeel vir sy disippels, selfs vir Judas en vir Petrus wat hy gebeur het aan te raai. Vir hulle gegee en vir hulle gesê, dit is my liggaam. Eet dit. Die rest met bloed drink dit. En Christus se liggaam is vir die wêreld gebreek. Christus se bloed is vir die wêreld gestort vir die ongeregtigheid. So as jy hierdie brood neem en dit eet, as jy die wyn drink, doen dit ter nagedagtenis van die storie van Jesus se kruisiging. Sy sterf, dat dit net vir my persoonlike sonde sy genesing is, maar vir wie die vernuwing van die hele wêreld en aan die kruis geleentheid is vir jou om regtig vir jou self te vra wat is vir jou die beste belang. En dan wil ek jou uitnooi om na die tyd hierdie gebed wat ons nou gaan luister saam met jou gesin te luister. Mag ons maar op jou knieë, vat jou familie se hande en hoor die woorde wat die kruis ons doen. Dit is 'n liedjie. Kutula. Dit is Tosa liedjie wat die woorde as volg vertaal. Vrede in hierdie wêreld van sonde. Die bloed van Jesus bring vrede. Redding in hierdie wêreld van sonde. Die bloed van Jesus bring redding. Dankbaarheid in hierdie wêreld van sonde. Die bloed van Jesus bring dankbaarheid. Geloof in hierdie wêreld van sonde. Die bloed van Jesus te geloof. Verwinning in die wereld van sonde. Die bloed van Jesus te maak verwinning. Troos in die wereld van sonde. Die bloed van Jesus te troos. Ek wil jou uitnooi om saam met jou gesin
hulle knie te gaan en die liedjie te luister en daarna saam met hulle die naam te gebruik. As julle klaar is, sal ons die seën van die Here julle gesin uitspreek. Dit ook as 'n wete dat die Here
2000 jaar terug vir jou sonde gesterf het, en dat die hele wêreld kan verander in 'n beter plek. Ontvang die seën van die Here. Mag die Here ons seën met aanhoudende ongemak, oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudinge, sodat ons in die diepte van ons harte kan leef. Mag die Here ons seën met heilige ontsteltenis oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat ons toegewys sal kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede tussen alle mense. Mag die Here ons die gawe van trane gee om te stort, met mense wat pyn, verwerping, honger en verlies ervaar, sodat ons hand kan uitreik en hulle pyn en blydskap kan verander. Mag God ons seën met genoeg waagmoed om te kan glo dat ons, deur God se genade, 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat ons die dinge sal kan doen wat ander mense dink onmoontlik is. Die genade van God die Vader, die liefde van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees,